Hierdie week op Flits vind ons meer uit oor die Guma wenner Early Bee se lewe en loopbaan. Ons hoor ook by Suzy Swanepoel watter liedjies op haar nuwe album haar gunstelinge is en praat met 'n ma en dogterspan wat saam kinderboeke skep. Dis alles op Flits, elke donderdag 10:00.